Right, so jy het 'n klomp stokke waarvan jy wil ontslaa raak en jy 'n bietjie kompos maak en daai tipe van goeders. Dan moet jy by Husqvarna uitkom. Check hy chipper daar agter. Charlie gaan my gou 'n bietjie meer vertel presies hoe werk hy? Wat kan jy alles met hom doen? Hoekom moet jy vir hulle kom kuier op Nampo? Ons luister. O, ek het my nuwe kameraitjie, nee. Wag, ons gaan hom nou kry dat hy werk soos hy moet werk. Charlie, hoe lyk dit? Goed, dankie Andre, en self. Ja, wat aan die gang, dinge Mooi, loop. mooi. Okay, right. So, julle chipper, nê? Nee, dit is nou totale nuwe besigheid wat julle het hier op Nampo. Verduidelik my gou vinnig, waar pas hy in? Hoe werk met die ouetjie? Andre, vir baie mense wat nou takke wil sny en ontslaa raak van daai takke. So as jy hulle bome snoei, as jy in jou orchards takke afsny, kan jy dit nou chip en gebruik as mulch onder jou bome. So ons weet almal mulch hou jou vog in die grond in. Dit beskerm jou plante, laat onkruid nie groei nie. So ja, met hierdie nuwe chipper, hy vat tot 'n 100 mil stomp of stok wat jy Dis maar 100 mil is redelik dik, nê? Nee. Ja, hy is redelik dik. So dis Dikker as my hand in elk geval, so. Ja. So dis meeste van die takke wat jy gaan snoei is 100 en minder. En selfs jou klein, as jy 'n probleem het met wattle of daai tipe goed, indringers wat klein genoeg is, kan jy dit mulch en daai mulch gebruik. Maar ek meen ek vat net soos in hierdie is eintlik 'n perfekte ding vir 'n ou wat sê 5 na 10 hektaar pekanneute het of nog 'n bietjie kleiner. Dis daai, jy het nie 'n trekker nodig vir hom nie. En dis nie daai overkill in terme van nou moet ek 3 400 000 rand vir 'n chipper gaan betaal nie. Presies. Ja, nee, hy sal mooi inpas daar. Okay, nou kom ons werk gou hierso engine gewys. Wat se engine het hy op? Dis een van ons engines op. So die parte en alles is beskikbaar van ons af. Dis 'n 490 cc engine, so is omtrent 'n 15 perdekrag motor. Wat hy basically is. Ja. Okay, en dan ook en ek sien dan kry ek sommer hierso saam met hom 'n Ja, dis 'n stokkie om die takke in te druk. As jy 'n klein stukkie oor het wat nie deurgaan nie, kan jy hom maar deurdruk met hom. En dis nou takke, blare, letterlik enige ding. Hy Enige chip ding, vol. hy vat hom deur. Okay, oh, ek het tot 'n safety stop hierso. Ja. Baie cool. Een bo hierso en een handvatsel hierso as O, as jy daar hom 'n probleem is. Wat jy hom basically kan druk. Ja. En dan ek sien hierso prys, ek neem aan is nou seker 'n Nampo prys, maar wat Hy is 'n 34 Nampo plus VAT, nê? Nee. Ja, dis sy prys daar vir die Nampo special. So wat jy vir my sê, wil sê is baie baie bekostigbare oplossing om van daai takke ontslae te raak, nê? Nee. Ja. En kom hy in verskillende sizes of is dit die size Ja, waarna hy dis kom? die size wat ons nou op die oomblik het. Uitstekend. Ja. Charles, dankie baie. Dankie. Andre, is dit Right. Okay, so as jy van 'n tak wil ontslaa raak, nê. Nee, jy weet baie keer as ek sê daai die gewone chippers is almal overkill ensovoorts. Kuier hier by Husqvarna. Daarso, daar's vir die regte ene. Dis die van Farm Spice af. Tot volgende keer. Groete.